Hallo, hallo. Ek is so bly jy is hier en ek is so bly jy het my gevind en dat ons 'n bietjie kan saamgesels. Ek is seker jy het hope vrae. Voordat ons gaan inspring en ek jou vrae gaan beantwoord, wil ek net myself voorstel weer. My naam is Marilou Meyering en ek is 'n enkelma van twee. En ek is actually 'n wellness coach van professie. Ek leer mense om gesond te lewe, maar ek het ook die digitale wêreld ontdek so ruk terug en ek love dat 'n besigheid vir jou kan werk eerder as wat jy vir dit werk. So, ek wil jou graag by die hand vat en deur 'n klomp vrae hardloop net sodat jy bietjie kan beter verstaan waaroor hierdie gaan en hoe dit en wat dit als behels. So kom ons begin. Wat is digitale bate? So kom ek verduidelik dit vir jou so. Enige tipe bate is soos 'n huis, 'n belegging of 'n besigheid. Enige tipe bate is iets wat jy besit wat vir jou geld inbring, wat vir jou 'n inkomste inbring. Dit is wat ons ken as 'n bate. Nou tradisioneel sal 'n bate iets wees, tangible wil ek amper sê, waaraan jy kan vat soos 'n huis, 'n besigheid en so voorts. Maar ons het ook nou in vandag se lewe het ons digitale bates. So digitale bates is byvoorbeeld goed soos is enige 'n produk wat jy besit wat aanlyn is, wat in digitale vorm is, wat vir jou 'n inkomste inbring. Voorbeelde soos dit is byvoorbeeld e-books, aanlyn kursusse, enigiets wat 'n mens kan download van die internet af, selfs musiek en films deesdae is ook digitale produkte wat geld kan inbring. So, wat is die verskil tussen tradisionele bates en ons digitale bates? Wel, met tradisionele bates gewoonlik is daar ongelooflik baie uitgawes in die proses. Soos byvoorbeeld met 'n koop en verkoop besigheid sal jy produkte koop teen wholesale, jy sal jou markup opsit en jy sal dit verkoop teen 'n prys waar jy ook nou daai profijt moet vat om weer stock te mee kan aankoop sodat jy kan aanhou bly in besigheid. Met digitale produkte werk dit dat jy een keer geld gaan bestee om of 'n produk te ontwikkel of 'n produk te koop en jy besit dan daai produk. Maar nou dat hy in digitale vorm is, kan jy hom 'n miljoen keer gaan verkoop en jy hoef nie verdere aankope te doen nie, want jy besit hom klaar. En nou dat jy hom besit, kan jy hom 'n miljoen keer gaan verkoop en jy hou dan 'n 100% van daai profijt. Daar's geen addisionele voorrade wat die ander, unless jy nou gaan verder bou aan jou portefeulje. Daar's geen herhaalde kostes daarin betrokke nie. Daar's geen fisiese werk deeltyd daarmee betrokke om hom te verkoop nie. Jy besit hom en jy kan net daai bou. Nou of jy een het en of jy 'n portfolio van besighede of 'n produkte het, daai gaan absoluut jou keuse wees van wat jy wil doen. En jy kan dan nou jou tyd vry oopmaak sodat jy meer tyd by jou kinders kan spandeer. En dis hoekom soveel mammas en veral enkel mammas vandag kies om slimmer te werk eerder as om harder te werk, want tegnologie het ons nou toegelaat dat ons hierdie nou kan doen. So, soos genoem, tradisioneel het ons ook ons tyd geruil vir geld. So baie mammas sit byvoorbeeld in administrasiekantore of hulle sit met groot korporatiewe posisies en hulle verruil hulle tyd vir om 'n salaris te kan verdien. En baie keer wil ek sê, verdien jy nie eintlik wat jy werd is nie. So jy ruil jou energie, jou tyd en dikwels ook jou gesondheid vir kantore of vir besighede waarin jy selfs net 'n asset is vir hulle. Met digitale bates bou jy slim. Dis jou besigheid en jy bou hom slim en jy bou stelsels vir jou in waar dit geautomatiseer kan word. So jy belê een keer in 'n produk en een keer in jou opleiding, wat jy mee hardloop, en jy kan daai dan onbeperk te kere kan jy gaan verkoop. So jou inkomste is nie meer gelink aan jou tyd nie, wat amazing is. En dit gee vir jou 'n ongelooflike geskenk. Dit gee vir jou keuses, opsies in hierdie lewe. Dis wat vir ons ook hoop gee. Want wanneer 'n mens keuses en opsies het in die lewe, kan jy kies om meer teenwoordig te wees met jou kinders. Jy kan kies om meer jou tyd te spandeer aan kreatiewe dinge. Jy kan gaan kies om eerder te gaan toer of saam met jou kinders vakansies te gaan boek. Dit gee mense net soveel meer keuses en opsies. OK, so hoe stel jy dit op? Een van die grootste vrese wat 'n mamma het, Of meeste van die mammas is ek is nie tegnologies aangewend nie. Ek weet nie hoe computers werk nie. Ek weet nie hoe om hierdie te doen nie. En ek wil vir jou sê, jy kan gerus wees dat amper 90% van die mammas wat begin het, het presies daar gesit. Hulle weet nie eers waar om die laptop of die selfoon aan te skakel nie. So jy is in goeie hande. Jy hoef glad nie bang te wees nie. Jy kry ook 'n klaargeboude webwerf wat vir jou werk met outomatiese sisteme ingebou, dat wanneer jy enigstens 'n verkope maak of wanneer jy 'n kliënt kry wat belangstel, word jou kliënt genurture en mee opgevolg en seker gemaak dat hulle meer inligting kry sodat hulle dan kan 'n besluit maak om 'n aankoop te kan doen of jou produk by jou te kan koop. En hierdie struktuur is volledig vir jou gedoen, wat dan jou kan help in die proses om jou besigheid so vinnig as moontlik van die grond af te kry. So jy word stap vir stap gelei totdat jy selfversekerd voel. En ek beloof jou, my belofte aan jou is dat ek jou hand sal vashou totdat jy heeltemal gemaklik is om te kan hardloop. So jy hoef nie net te fokus op die tegnologiese kant nie, jy kan fokus op jou groei. En dis presies hoe dit moet wees. So hoe verdien jy geld? Wanneer iemand persoonlik by jou in jou winkel aankope doen, ontvang jy die betaling deur wat ons noem 'n PayPal account. So 'n PayPal account maak dit ook moontlik dat jy kan internasionaal jou produk kan gaan verkoop. So nie net in Suid-Afrika nie, jy kan wêreldwyd kan jy jou produk verkoop. En PayPal is gelink aan FNB wat ons, as jy nie 'n FNB rekening het nie, sal ons vir jou een oopmaak en so gaan jy dollars verdien en dit word outomaties oor verander in rande en jy verdien dan rande wat dieselfde jy weet, bedrag is as daai dag se dollar, verdien jy dan in jou account en dis baie exciting om dollars te kan verdien. Wat dit ook beteken, is dat jy hou 'n 100% van die wins. Julle, dit is so exciting. Daar's geen middelman nie, daar's geen kommissies nie, daar's geen ander uitgawes wat wegval van jou inkomste nie. Hierdie is jou besigheid, dis jou handelsmerk, dis jou groei en jy kan al die profijt vir jouself hou. En jy kan stadig maar seker stabiele, volhoubare inkomste verdien, meer, 4, 5, 6 keer meer as wat jy as 'n vorige inkomste sou verdien het. So hoe werk belasting? Dit is nogal 'n vraag wat ek baie kry. Hierdie is 'n regte besigheid en dis hoekom dit belangrik is om te verstaan hoe besigheids tax sal werk. Nou die goeie nuus is jy kan 'n professionele hulp kry. Jy kan hierdie struktureer dat dit besigheidstax is en nie persoonlike tax nie. Dis definitief wat ek sou aanbeveel. Ek doen dit myself ook. En ek het 'n ongelooflike accountant en sy het self ook op hierdie program geklim en ook 'n program gekoop en ook digitale bates begin opbou. En sy is ongelooflik om jou te kan help met hierdie struktuur. So as jy enigstens nodig het om met 'n accountant te praat en te sien hoe jy jou tax gaan struktureer, sal ek vir jou voorstel, laat weet my en ek kan vir jou haar details stuur. Jy kan vooraf met haar gesels as jy enigstens nog meer inligting wil hê daaroor. Nou hoeveel tyd het jy nodig om hierdie te doen? Meeste mammas is al klaar druk besig en hulle wil hulle tyd aan hulle kinders spandeer. So, hierdie model is so gebou vir mammas, veral besige mammas, want jy kan hierdie inpas. Jy gaan deur 'n proses gaan waar jy eers jou opleiding gaan kry en wanneer jou opleiding klaar gedoen is, nou jy kan al klaar begin toepas soos wat jy leer. Maar wanneer jou opleiding, jy nou deur al jou opleiding is, gaan dit jou 2 ure 'n dag veg. Want wat jy gaan doen in daai 2 ure is jy gaan soos 'n stap vir stap daaglikse aksieplan hê, soos 'n oefenprogram of 'n eetprogram, en jy gaan daai program volg. Dis 'n 10 minute video wat jy kyk. Hy gee vir jou 'n paar idees van wat se post jy kan als opmaak, hoe jy jou social media gaan struktureer, hoe jy jou content gaan design en dan van daar af is die tyd wat jy spandeer regtig net op jou kliënte, om jou kliënte te help, om op te volg met hulle as hulle enige navrae het of as hulle 'n EFT betaling wil doen, wat hulle ook mag doen, kan jy hulle help daarmee. So dit in daai tydperk, nou jy kan hierdie 2 ure of in een gedeelte doen van jou dag of jy kan dit opsplit tussen deur jou dag. Nou, ek wil ook net daarby sê, daar was al kere wat van hierdie content wat ons uitsit op social media heeltemal viral gaan en dan staan duisende kliënte wat na jou toe vlug. So in daai geval gaan jy 'n bietjie meer werk, maar daai is 'n goeie probleem om te hê. Nou, wat moet jy doen? Jou rol is so eenvoudig. Jy deel jou storie, jy deel jou hoop, jy deel jou rede hoekom jy digitale produkte en digitale bates vir jou wil aanskaf en jy trek mense na jou toe aan. Ons maak gebruik van wat hulle noem attraction marketing, maar ons gaan vir jou als leer in hierdie training program. Jy hoef nie te worry nie. En ons gaan vir jou mooi wys hoe jy jou content kan design, hoe jy jou video's gaan maak en of jy dit vir jou gaan maak waar jy self in die video is en of jy faceless marketing kan doen, wat ook 'n opsie is, of selfs AI gebruik. Daar is heelwat opsies in hoe jy jou content kan bymekaar bring. Maar ons gaan jou stap vir stap wys hoe jy hierdie kan doen en jy kan dan van daar af besluit. So voor jy jou oë gaan uitvee, sal jy sien jy gaan so geïnspireerd wees dat jy eintlik elke oomblik van jou content design so gaan love, want dit is so 'n kreatiewe spasie om in te wees. My volgende vraag is: hoeveel kos dit? Dit is 'n baie goeie vraag en ek sal graag met jou wil sit en persoonlik met jou wil praat daaroor, want ons het soveel verskillende programme waarvan jy kan kies om mee te begin. Ons het 'n intreeprogram wat die basiese inligting het waarmee jy net jou voet in die deur kan kry meer. En dan het ons 'n groot program wat al die inligting het en selfs jou leer van AI. En so tussenin, daar is nog 'n paar produkte tussenin ook waarmee jy kan begin. So als afhangende van waar jy is, wat is jou hoe groot is die salaris wat jy gaan benodig om miskien jou daaglikse salaris net mee te vervang? Wat is jou waar jy presies is? Dan gaan ons vir jou 'n strategie uitwerk oor watter program die beste en produk die beste vir jou gaan pas persoonlik met die tyd en die geld wat beskikbaar is, en ons bou dan vir jou strategie uit oor hoe jy eventually ook kan groei en groei en 'n groter besigheid het en meer bates kan byheg by jou portfolio wat elkeen vir jou 'n inkomste gaan verdien. So elke mamma se situasie is anders en dis hoekom ek daarvan hou om persoonlik met jou te gesels hieroor. So asseblief gaan en boek vir jou 'n afspraak, 'n call saam met my op Zoom. Ek gaan vir jou die link los, boek 'n call en dan kan ons daar gesels. Nou, hoe begin jy? Dis baie baie eenvoudig. Ek wil sê jy begin met regtig om te besluit hoekom jy hierdie wil doen. Hoekom wil jy hierdie doen? Wil jy meer tyd met jou kinders hê? Wil jy meer finansiële vryheid hê sodat jy kan besluite maak, opsies hê in die lewe? Dalk wil jy meer gaan vakansie hou saam met jou kinders, jou kinders goed ervaar. Miskien gaan dit net oor dat jy ten minste vir jou kinders twee pare tekkies wil koop as net een paar tekkies. Wat ook al jou rede is, miskien is dit, in my geval was dit ook ek wil my kinders meer gesonder kos kan koop en ons weet dat daai is ook so duur. So wat ook al jou rede is, gaan skryf daai neer. En kom ons kyk hoe ons daai kan bereik. Kyk, ons doelwitte gaan ook skuif. Soos wat jy gaan groei, gaan jou doelwitte ook groter raak. Maar wat is jou oorspronklike rede? Waar is jou enough is enough? Waar is dit waar jy nou die lyn wil trek en sê ek wil 'n beter lewe hê as wat ek tot dusver gehad het, of ek wil nie lewe soos wat my ouers gelewe het nie? Ek wil nie van, jy weet, net, ek wil amper sê, soos wat die geld inkom, die geld weer uitgaan lewe hê nie. Mens wil tog maar lewe in daai volheid wat die Here vir ons geskep het en daar is vir ons. En so van daar af gaan jy vir my laat weet, ons praat oor wat se strategie jy mee wil begin en dan begin jy. En dan gaan ek jou by die hand vat. Daar is sekere stappe reg nadat jy jou program gekry het en jou produk gekoop het, jou eerste asset gekoop het, en dan gaan ek jou stap vir stap lei oor wat is die stappe van daar wat jy moet volg. En ek gaan jou hand vashou deur die hele proses. Ons het so 'n amazing community waar ons almal saam leer en mekaar se hande vat. Ek help jou met afsprake. Ek gaan jou help met kliënte. Ek gaan jou help met hoe om alles bymekaar te sit. En dan wil jy seker weet, maar okay, hoekom nou? Kom ons praat oor hoekom nou die absolute beste tyd is vir jou om in te klim. Daar is op die oomblik 58 000 mense reg oor die wêreld wat al hierdie produk en hierdie program waarvan ek nou praat mee begin het, vir hulle 'n bate gekoop het. En daar is so 7000, net so kort van 8000 mense in Suid-Afrika. Nou die mark is waawyd oop. Selfs die Afrikaanse mark is waawyd oop, want daar is miljoene Suid-Afrikaners, nie net in Suid-Afrika nie, maar ook reg oor die wêreld, wat nog nie van hierdie produk gehoor het nie, wat nog nie van hierdie geleentheid weet nie, wat jy moontlik kan kontak. Nie jy hoef hulle nie te kontak nie, hulle gaan jou vind met jou stelsel wat jy in plek gaan hê. En so jy raak betrokke met iets wat nog aan die beginpunt is van groei. En jy wil graag betrokke wees sodat jy, wanneer daai vloed inkom, wanneer daai sluise oopmaak van mense wat inkom, dat jy reg staan om hulle te kan help. So dit is absoluut die perfekste tyd om nou te kan begin. So, my vraag is vir jou. Wat stop jou om vandag ja te sê? En as jy reg is om ja te sê, miskien wil jy my nog 'n vraag vra, boek 'n call met my sodat ons met jou kan bespreek. Maar as jy reg is, gaan sommer op my website, gaan kyk na watse program jy wil begin, kry jou program en laat ek jou help om ook soos ek dollars kan verdien en dan ook vrye tyd kan hê sodat ek tyd saam met my kinders kan spandeer, tyd het vir stories vir hulle lees, saam met hulle huiswerk doen, grappies saam met hulle kan maak, regtig my tyd en energie kan fokus op die dinge wat meer saak maak.